Hemelse Vader, as ons volgend hierdie woorde sing, dan sommer net toe Madeleine ook met ons deel. Elkeen van ons kom met ons eie behoeftes. Ons kom met ons eie pakkie. En party sin is baie groot. En dit voel of ons alleen dit dra. Maar dankie Here dat U vir ons liggaam gee. Dankie dat U vir ons mekaar gee. Dankie dat U vir ons 'n gemeente gee. Dankie dat U vir ons vriende gee. Mense wat daar is vir mekaar. Om saam te kan dra. En as ons vanoggend ook mekaar wil kom bemoedig, dan sê ons hou aan. Hou aan omdat dit die moeite werd is. Moenie opgee nie. Want U het reeds oorwin. Ons is op pad na die kruis toe. En dit laat ons harte swaar voel. En daar is 'n lydingstyd en 'n lyding wat saam met dit gaan. Maar dankie Here dat ons ook weet dat U opgestaan het. En dat ons na die Sondag wat kom daarna kan uitsien. Juist omdat ons weet, U gee vir ons elke een wat ons nodig het. In oormaat, gee vir ons die Heilige Gees. U sê, ek gaan vir jou 'n trooster gee. Ek gaan vir jou een gee wat jou gaan versterk. Vanoggend, as ons dan U wil vas kom maak, mag daai woorde vir ons waar word, Here. Dis ons gebed. Amen. Nou, ons is in die laaste Sondag van ons reeks oor die leringe van 'n rebel. Ons het begin om vir mekaar te sê, wanneer ons aan Jesus dink en ons praat van 'n rebel, dan sukkel ons baie keer om die twee by mekaar te bring, want 'n rebel, wat ons ook in die klein groepe al vir mekaar genoem het, is so iets wat teen dit wat in stand gehou moet word gaan. Maar dis juist wat Jesus kom doen. Hy gaan juist teen instansies. Rebel is om te staan. Nou Jesus, of die Seun van God, is in rebellie teen dit wat hier op aarde gebeur. Want die aarde en dit wat hier in die natuurlike gebeur, is vervalle. En daarom is Jesus dan vir ons die weg en die een wat vir ons wys hoe dit moet lyk. Nou kom ek begin net so een tree terug. Roewys sit hier voor, my oudste dogter, en ons is op vakansie by die Suidkus, en op 'n stadium is sy so, ek dink dit was so 5-6 jaar oud, miskien bietjie jonger gewees. Ek kon haar nog vashou. Vandag kan ek haar nie vashou nie, of vashou in my arm nie, ek kan haar net so vashou, want sy is nou al 'n tiener. Maar sy was, kom ons sê so 4-5 jaar oud omtrent, as ek reg kan onthou, en ons swem in die kort golfies, en op 'n stadium sê ek vir haar, "Wel, kom ons gaan, want daar's 'n lekker sloepie, ons gaan deur hom, en dan aan die ander kant is daar 'n sandbank, dan gaan staan ons daar, en dan kan ons nou lekker daarso in die see geniet." En ek tel haar op, en toe ek so halfpad, ek skat dit was seker 'n goeie 20-25 meter omtrent, so halfpad is, toe besef ek, daai swem wat ek as kind in die swembad gedoen het, is nie genoeg nie. Want ek sukkel nou. En hier het ek my dogtertjie in my hand, 'n jong pa, en ek moet nou swem. En toe ek so omdraai, toe besef ek is nou te ver weg van waar ek gekom het. Ek het net nie genoeg krag om terug te kom nie. So ek gaan moet vorentoe gaan. En ek het so 2-3 groot slukke water gevat, soos wat die golwe begin al hoe groter word het, hoe nader ons aan die sandbank gekom het, of dis wat ek gehoop het. En hoe meer ek swem, hoe verder voel het, en hoe swaarder raak sy, en op 'n stadium kan ek onthou hoe ek haar probeer in die lug hou bo die water, en ek maar net my oë toeknyp en onder probeer swem. Uiteindelik het ek so begin voel hoe die sandbank nader kom, en my voete daarin begin vaste grond gekry het. Maar daar in daai oomblik het ek net geweet, ek kan nie ophou nie. Ek kan nie nou los nie. Ek moet nou deurswem. Ek moet nou deurdruk. En ek dink in ons geloofslewe kom ons baie keer op so 'n plek. En dis hoekom ek dink baie mense op 'n plek kom waar hulle sê, hierdie kerkding werk nie meer vir my nie. Of hierdie verhouding werk nie meer vir my nie. Of hierdie vriendskap werk nie meer vir my nie. Dit wat ons gehad het, die veiligheid van die strand, dit wat daai kant is, dis te ver weg. Daar te veel al gebeur, die golwe raak te groot. En is dan wanneer ons baie keer op 'n plek kom, waar ons ook net nie meer die moed het om
deur te swem nie. Om na die volgende gedeelte van ons verhouding, ons vriendskap, ons intimiteit met God te kan gaan nie. So ek wil daai beeld skep, want ek dink dit gee vir ons 'n prentjie van hoe ons verhouding met God kan lyk. Jesus was 'n rebel. Hy was 'n rebel teen die onreg en die oppervlakkigheid van die samelewing van sy tyd. Hy het dit die hele tyd teëgestaan. Hierdie oppervlakkigheid en onreg wat geheers het deur die regerders van die tyd. Hy het gekom om 'n nuwe manier van leef en dink in te stel. En hierdie leef en dink was gebaseer nie op mag en geweld nie. En as ons die intog in Jerusalem op Palmsondag se storie weer gaan vertel oor 'n paar weke, dan gaan ons mekaar weer herinner hoe hy op 'n donkie inkom. Ons gaan mekaar herinner aan die aand voordat hy gekruisig word, hoe hy sy vriende, sy disippels, se voete was, hoe hy vir hulle wys hoe om diensbaar te wees, hoe hy die grootste opoffering maak om aan die kruis te sterf, sodat daar vir elke een van ons hoop en lewe kan wees. Dis juist hy wat ons oplig sodat ons kan asem kry en hy hierdie donkerte moet beleef van die lewe wat net druk. Hy het gekom om 'n nuwe manier van leef en dink in te stel. Dis nie gebaseer op mag en geweld nie, maar eerder op liefde, op vergifnis en op genade, op 'n gee gedeelte. En dis die 4 weke wat ons nou al gekyk het, nou hoe lyk hierdie lewe van hierdie rebel Jesus? Jesus het op baie maniere die verwagting van die samelewing omgedraai. Ons sien hoe die skare al hoe minder word, hoe nader aan die kruis kom, hoe nader hy aan terug aan Jerusalem stap, begin die skare al hoe minder word, hoe minder hulle van hom iets ontvang, die wonderwerke wat hy eers gedoen het, minder word, en die mense begin draai teen hom. Die verwagtinge van die samelewing veroorsaak dat hulle ook opgee, omdat hulle nie meer iets van Jesus kry nie. Ons preek baie keer en ons praat baie keer oor die consumerism wat in kerk ingekom het. Hoe ons nie hou van die harde musiek nie, of nie hou van hoe die prediker dit doen nie, of nie hou van hierdie gedeelte nie, of hoe die warm dit is. So ietsie van my gemak wat begin inkom in my geloofslewe en my spiritualiteit. En Jesus sê nee, dis nie hoe dit moet wees nie. Hy het nie die politieke magstrukture beïndruk nie. Hy het nie gekom om die religieuse leiers te probeer oortuig of eers te respekteer dit wat hulle gedoen het nie. Inteendeel sien ons op 'n stadium waar hulle hom aanspreek omdat hy iemand gesond maak op die Sabbatsdag, waar hy hulle ingestelde wette oorheers en oorgooi en hulle, kom ons gebruik die mooi Afrikaans, cage word geskit. Hulle weet nie wat om met Jesus te doen nie. Jesus het gekom om 'n ander pad aan te dui, die pad van nederigheid, van selfopoffering en van onvoorwaardelike liefde. En dis waarvoor elkeen van ons opsign, wanneer ons sê, ek is in. Jesus, help. Ek gee my lewe oor. Dis waarvoor ons opteken, nederigheid, selfopoffering, onvoorwaardelike liefde. Jesus was 'n rebel omdat hy die status quo bevraagteken het. Hy het die armes en die verdruktes, hy het hulle opgetel. Hy het juis aan hulle gaan raak. Hulle wat deur die gemeenskap uitgeskuif is, die lepers, die siekes, hulle wat 'n naam gehad het, die vrou wat op heterdaad betrap is. En so kan ons deur sy hele lewe gaan. Elke keer dan reik hy uit. Die vrou wat by die put sit, die Samaritaanse vrou. Hy vertel die storie van hoe 'n man wat geslaan word, gehelp word, nie deur kerkmense nie, maar juis hulle wat gehaat is, hoe naaste liefde moet lyk. Nederigheid, selfopoffering, onvoorwaardelike liefde. Dis wat Jesus kom word en kom wys. So, daarom noem ons hom die rebel. Hy het die les van liefde en vergifnis geleer, maar dit ook geleef en hy het dit gewys. Selfs liefde vir jou vyande. Iets wat vir baie van sy tyd ondenkbaar was. Hoe kan ek 'n ander
geloof of 'n ander nasie enigsins lief hê. Dit wat hulle van my geneem het, dit wat hulle van my ontneem het. En ek vind myself daarin. Ek het met die klein groepe gedeel verlede 2 Woensdae terug, hoe ek eintlik nie 'n probleem het met verkeer en mense se optrede in die verkeer nie. Hulle kan maar doen wat hulle wil, maar op daai een oomblik het een persoon my so 'n bietjie geïrriteer en amper veroorsaak dat ek my geloof verloor met my optrede. En dankie tog, niemand van julle was naby aan my in die verkeer nie, want julle sou daaroor geskryf het. En dis net hoe in daai oomblik, ek ken die waarheid, ek weet wat die skrif sê, ek weet wat my optrede veronderstel is om te wees, maar in daai oomblik het ek net laat gaan en gesê, dit kan nie so aangaan nie. En ek wonder hoeveel van ons beleef dit meer gereeld as wat ons regtig wil erken. Hy het nie 'n koning geword met 'n kroon van goud nie, maar hy het 'n doringkroon gedra. Nie as 'n simbool van 'n nederlaag of 'n onderlaag wat hy beleef het nie, maar hierdie doringkroon was 'n simbool van sy oorwinning oor die magte van duisternis, van dood en van sonde. Dis Jesus die rebel. En tog, al het hy teestand en kritiek gekry, het hy nooit opgegee nie. Selfs in die laaste, wat hy saam met sy disippels vra, bid saam met my deur die nag, en hy stap 'n entjie verder in die tuin van Getsemane, en hy worstel met God, en hy vra, as hierdie beker my kan verbygaan, laat dit so wees, maar nogtans nie my wil nie, maar U wil. Is hy bereid om die dood te oorwin, hoop te bring. Nou dadelik kan jy sê, okay Stefan, dis Jesus. Beteken nie noodwendig dat ek dit hoef te doen of kan doen nie, want ons is gebroke. Maar daarmee wil ek sê, ek dink juis, dis waar ons mekaar kan begin help. So om deursettingsvermoë te hê, om nie op te hou nie, om nie op te gee nie, is eerstens iets wat ek 'n besluit oor maak. Maar dan vat ek hande saam met ander, en ons begin dit saam aanpak. En tog, al het hy hierdie teestand en kritiek gekry, het Jesus net nooit opgegee nie. Dis deursettingsvermoë. Dis nie net iets wat ons in die sport of in die werksplek sien gebeur nie. Ja, dis die ouens wat gewoonlik as suksesvol gebrandmerk word. Iemand wat weer en weer probeer het. As jy dink sommer net aan ouens wat jy ag as sukses. Ergens in 'n garage met ietsie en hy het al hoeveel keer alles verloor en weer probeer en opgestaan. As jy op die sportveld kyk, ons almal ken die stories van ouens wat amper tot op niks gekom het nie, maar net aangehou het, grit gewys het, deursettingsvermoë gewys het en tog daar uitgekom het. Ek dink ons leef in 'n generasie of 'n kultuur wat net daai een deel van die lewe wil highlight. Dis juis wanneer ons die oorwinning behaal, maar nie noodwendig die geswoeg en die gesweet en die nagte en die deurdruk en die lang ure en die oefening voor die tyd. Dis nie die gedeelte wat op Instagram gewys word nie. Ons sien die oorwinning. Ons sien die kruis. Ons sien nie noodwendig die lyding altyd nie. As hy in Getsemane is, dan sê hy, ek gaan aanhou met hierdie lyding en hierdie pyn, want dis nie my wil nie, maar God se wil. Hy het volhard omdat hy die groter doel gesien het. Hy het geweet, ek is afhanklik van dit wat God my geroep het, God die Vader. So hierdie redding van die wêreld is op sy hart. Hy het 'n purpose. En ek dink dis wanneer ons 'n purpose begin ontdek, wat ons weet, ons is op pad ergens heen. Daar's 'n doel met hierdie pyn, of met hierdie lyding, of met hierdie hartseer. En toe ons oor geloof en twyfel gepraat het, het ons dit vir mekaar gesê, dat baie keer maak goed ook net nie sin nie. Die redding van die wêreld het vir hom sin gemaak. Hy het geweet dat dit nie die einde gaan wees van die verhaal, wanneer hy sy laaste asem uitblaas met Eli, Eli, lama sabachthani, my God, hoekom het jy my verlaat nie? Maar dat dit eintlik die begin is van dit wat kom,
van 'n nuwe koninkryk. Koninkryk wat hy gaan kom vestig. En elkeen van ons wat kan deel wees daarvan, as ons dit kies. In ons eie lewe staan ons dikwels voor uitdagings. Ons staan voor teestand, staan selfs voor teenkanting. Soveel stories wat ek uit besigheidswêreld uit hoor, van mense wat sê, ek kon net nie meer daarmee saamleef nie. Ek kon net nie meer die oneerlikheid hanteer nie. Ek kon net nie meer die onetiese gedeelte hanteer nie. Ek moes iets sê. Ek moes deurdruk. Ek moes staan vir dit waarna ek glo. Maar as ons na die voorbeeld van Jesus kyk, dan leer ons dat hierdie volharding nie net gaan oor die oorwinning van die klein dinge nie, maar dit gaan oor die volharding, gaan ook oor die groter roeping wat God vir elkeen van ons het. Hoe dikwels kom ons in ons lewe op hierdie hindernisse wat voor ons is. En dan het ons keuses om te maak wat ons daarmee gaan doen. Hoe dikwels voel ons moeg of moedeloos om net voort te gaan. Dit wat Madeleine ons vanoggend in die worship help herinner het. Dalk is jy vanoggend op so 'n plek waar jy sê, ek is net moeg. Ek wil net nie meer nie. Dan wanneer ons begin, wanneer ons hierdie moegheid beleef, keuses maak wat nie helder van gedagtes is nie. Wat nie deurdagte keuses is nie. En meeste van daai keuses kom wanneer ons alleen staan en nie saam met ander nie. Oor ons geloof en die vertroue wat ons het in God. Dit is juist dan wanneer die storm, wanneer die water, die golwe al hoe groter begin, omdat ons die verantwoordelikheid op ons eie skouers dra. Jesus was 'n rebel, maar nie die soort wat ons in die wêreld sien nie. Hy was 'n rebel teen onreg. Hy was 'n rebel teen hulle wat haat en gehaat word. Hy was 'n rebel teen geweld. Dit was nie sy manier van doen nie. En hy daartoe volhard tot die laaste asem uitgeblaas is. Dis waarvoor hy sy lewe gegee het. Om volhard daarin. Maar die kruis was nie die einde nie, dit was die begin van hierdie oorwinning. So wat kan ons van Jesus se deursettingsvermoë leer? Wat wil ons daarmee maak vanoggend? Ons kan leer dat God selfs in ons pyn, in ons lyding, in ons hartseer, in ons teleurstellings, in ons elke dag lewe, steeds met ons is. Hy is God, Immanuel, God met ons, teenwoordig. Hy het nie opgegee nie. Ons draai soms ons rug. Ons kan leer om nie op te gee nie. Ek dink dis die belangrikste van vanoggend. Die leringe van 'n rebel, moenie opgee nie. Moenie op God opgee nie. Ek sê altyd, as iemand met my kom gesels en sê, ek's kwaad vir God, vloek hom, ek skel hom, sal hy my kan vergewe? My gevoel is, solank jy nog in beklei mode is, selfs in 'n verhouding, 'n paartjie wat nog beklei, die verhouding is nog belangrik genoeg vir hulle, om ten minste oor iets te beklei. Dis wanneer ons begin stil raak, wanneer ons begin vermy, wanneer ons rug draai, is dan wanneer ons dalk op 'n plek kom waar ons sê, ek kan nie nog nie, wil nie nog nie. Mag ons in ons eie lewens dieselfde boldness hê om te volhard, liefdevol, getrou aan God se roeping te wees. Mag ons die liefde van Jesus weerspieël en die wêreld 'n bietjie 'n ligter plek maak. Een daad van liefde, een daad van volharding op 'n slag. Nie die volgende en die volgende nie. Jesus se lering oor deursettingsvermoë en volharding kan op verskeie plekke in die Nuwe Testament raak gelees word, en ek wil net so 'n paar van hulle uitlig. Ek het nie hulle op die bord gesit nie, maar ek wil hê jy moet net luister na hoe leer Jesus ons oor hierdie volharding. As jy jou Bybel wel het, kan jy blaai na Lukas toe. Ek gaan hom net daar vir ons oopkry. Lukas 18 vers 1 tot 8. Lukas 18 vers 1 tot 8. Ek gaan vir ons voorlees, soos ek sê, ek het dit nie opgesit nie, maar ek wil hê jy moet net luister. Dis die gelykenis van die onregverdige regter. Hy sê, Jesus het vir hulle 'n gelykenis vertel om aan te toon dat hulle moet aanhou bid sonder om moedeloos te word. Hy het gesê, in 'n sekere stad was daar 'n regter wat God nie geëer en sy medemens nie gerespekteer het nie. Daar was ook 'n weduwee in daardie stad wat aangehou het
om hom te vra. Laat aan my reg geskied in my saak teen my opponent. Vir 'n tyd lank was hy onwillig, maar hy het naderhand vir homself gesê, al eer ek God nie en respekteer ek ook nie my medemens nie, omdat hierdie weduwee my so onophoudelik tuister, sal ek haar saak behartig, anders sal sy my nog heeltemal gedaan maak. Toe sê die Here, luister net, wat sê die onregverdige regter? Sal God dan nie reg laat geskied aan sy uitverkorenes nie, hulle wat dag en nag na hom roep, sal hy aanhou om hulle geduld te toets? Ek sê vir julle, hy sal aan hulle reg laat geskied, en baie gou ook, nietemin sal ek die seun van die mens, wanneer ek kom, geloof op aarde vind. 'n Paar keer uit hierdie verhaal uit, moedig hy hulle aan, soos hierdie weduwee. Sy het geweet wat regverdig is, sy het geweet wat sy verwag, sy het geweet wat sy van God kan ontvang, en sy het aangehou, al was die regter nie eers 'n gelowige nie, het sy aangehou, het sy deurgedruk, sy volhard. Jesus vertel hierdie gelykenis van die weduwee wat volhard na 'n onregverdige regter toe, wat geregtigheid nie laat geskied nie, maar sy weet, ek gaan vashou. Die regter wat nie godvreesend is, of nie 'n oog vir mense eers het nie, wat nie empatie het, simpatie met ander het nie, op die ou end, raak sy hart sag, en laat hy reg geskied. Dan het hy ook hierdie gelykenis vertel van die noodsaaklikheid om aan te hou bid, soos wat ons nou net gehoor het. Al word ons moeg, al wil ons opgee. Miskien is vanoggend net weer vir jou 'n herinnering. Begin net weer. Begin net met 5 minute by God stil word. Vat net weer jou Bybel, lees net 1 vers. Begin net weer. Volhard. God sal ons nie ignoreer nie. En dan lyk dit nie altyd asof ons gebede beantwoord word nie, moet ons aanhou met geloof volhard. Matteus 7, vers 7 tot 8 is nog so 'n gelykenis, of nog so 'n verhaal, hoe ons moet volhard in gebed. Ek lees vir ons Matteus 7, vers 7 tot 8, die Nuwe Lewende Vertaling. Hy sê, wees seker van gebedsverhoring, hou aan met vra, en God sal vir julle gee. Hou aan met soek, en julle sal kry. Hou aan klop, en God sal die deur vir julle oopmaak. Elkeen wat so volhardend vra, ontvang, en wie aanhou soek, kry, en vir elkeen wat aanhou klop, sal God oopmaak. Julle as ouers sal tog nie vir julle kinders as hulle brood vir hul klippe gee nie, of as hulle vis vra vir hulle slange gee nie. As sondige mense soos julle dan goed weet om goeie dinge aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal julle hemelse Vader goeie dinge gee aan hulle wat dit van hom vra. As jou Bybel het, onderstreep hierdie gedeelte. Hou aan met vra, en God sal vir jou gee. Hou aan met soek, en jy sal kry. Hou aan klop, en God sal die deur vir julle oopmaak. Elkeen wat volhard. Ek dink dis nodig om net weer vas te maak in jou eie lewe. Vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Elke een wat vra, gaan ontvang uit sy hand uit. Elkeen wat soek. So daar's 3 goed wat gebeur. Ek vra, ek is in gesprek, ek bou verhouding, en dan soek ek. Daar's 'n oorgaan van die hart. Dit is nie meer net ek hoop vir iets nie. Daar's 'n geloofsproses wat besig is om te gebeur. En dan is dit, en jy gaan vind. Want dit wat jou gedagtes opsit, dit waarmee jy jou hart vol maak, dis wat na jou pad langs kom. En dis nie die universe wat dit vir jou gee nie. Amper sê ek, dis net twak. Jy roep niks, manifesteer niks nie. Maar wanneer ek God soek, wanneer ek hom vra, en my hart, sy hart begin klop, is dan wanneer die goedheid van God in my lewe inkom. Die idee is hier dat deursettingsvermoë in gebed, die volharding om aan te hou vra, soek en klop, lei uiteindelik tot antwoorde.
lei tot die antwoord van God. Dit lei dat God antwoord altyd, selfs al is dit nie altyd op die manier wat ek verwag nie. Dis om deursettingsvermoë te kan hê. Nou daar is hierdie verhaal in Nehemia, Ou Testament. Ek weet ons praat oor die leringe van 'n rebel, maar dit is die skrif wat Jesus gebruik het, die profete waarvan hy geleer het, wat in sy lewe betrokke was, wat hom gebring het tot hierdie volharding. Nehemia is hierdie verhaal waar die mure afgebreek word, en ons gebruik baie keer hierdie stuk om ons te help dink oor leierskap en hoe God sekere mense oprig. En dan moet hulle oorgaan om elke een hulle stuk van die muur te herstel. In die begin is hulle ywerig, en dit gebeur, as jy kan reg onthou die storie, in 40-50 dae wat hierdie muur herstel word. Maar hier's 'n tussenperiode wat baie swaar raak. En as jy na Nehemia 4 se kant toe blaai, Nehemia 4 sê die volgende. Nehemia 4 vers 8 tot 12. Ek lees vir ons weer 'n Nuwe Lewende Vertaling. Luister net na hierdie stukkie. Hy sê, hulle het almal planne beraam om teen Jerusalem te veg. Hulle wou kom en verwarring te veroorsaak. So dis die vyande. Dis nou Asdod, Tobia, Arabiere, die Sanballat, die Ammoniete, almal het gekom, want hulle het gesien wat God besig is om te doen deur Nehemia, dat hierdie mure weer herstel word, dat hierdie volk weer word wie hulle moet wees. Hulle het almal planne beraam om teen Jerusalem te veg. Hulle wou kom om verwarring te veroorsaak. En dan vers 9, maar ons het tot ons God gebid. Ons het die stad dag en nag bewaak, aanhoudend, om onsself teen hulle te beskerm. Maar die mense van Juda het begin sê, die bouers is besig om moeg te word. Daar is baie rommel wat ons moet verwyder. Ons sal die muur nie alleen kan bou nie. En dan vers 11. Boonop sê ons vyande, voordat hulle besef wat gebeur, is ons tussen hulle. Dan maak ons hulle dood en bring 'n einde aan die bouery. Vers 12. Die Jode wat naby die vyand gebly het herhaaldelik vir ons kom sê, hulle sal uit alle rigtings kom om ons aan te val. Wat gebeur wanneer ons moeg word? Ons begin ons ore uitleen vir die stemme om ons. Ons begin die stories glo wat mense vertel. Ons begin ophou sien wat die Here vir ons in ons hand gegee het. Dis daai middelfase. Om weg te spring is maklik. Eerste 2 dae van die diet, jy eet amper niks. En dan kom daai middelfase. Dan sê jy, wie gaan weet? Is dit nie wat hulle praat van middeljare, né? Snaaks, is daai tussenfase. Weet nie regtig, is dit nou of is dit nou nie? Ons is in lydenstyd, ek het verwys na die 40 dae. Om weg te spring met my vas is maklik, is om te sê, ek gaan hierdie doen vir die Here. En dan kom dag 4 en dag 5, en dan is ons op dag 20, hier in die middel, dan is 12, ek is net te ver weg van die kant af. Dit wat nog moet kom, voel net asof ek nooit daar gaan uitkom nie. Miskien moet ek net opgee. Die mense om ons sê, is die moeite werd. En dis dan wanneer ons ophou om te volhard. En dis dan wanneer ons weer mekaar moet by mekaar trek en sê, help, ondersteun. Ek dink aan die AA se metode, se metodiek. Eerstens vat ek verantwoordelikheid vir dit wat ek mee besig is, dat dit verkeerd is. Maar dan kry ek 'n sponsor of iemand wat saam met my deur dit gaan. Iemand na wie toe ek kan uitreik en sê, help, ek het nou hulp nodig. Maar die uitreik kom van my af soontoe. God help, ek het U nodig. Die mense sê, die volke om ons gaan ons aanval. Help. Dis daai middelfase van ons geloofspad. As Jesus in sy bergpredikasie besig is, dan praat hy oor die deeg van deursettingsvermoë. En veral oor gebed, Matteus 7 vers 7 tot 11 wat ek gelees het. En dis juist waar ons dan vind, waar Jesus sê, volhard, hou aan, voortdurend. Letterlik sê Jesus dan, hou aan vra, hou aan soek, hou aan klop, want dan gaan ons ontvang. Moenie dat jy, wanneer jy in die middelfase is,
laat gaan nie. Vinna, jy kan vir my daai eerste vers opsit. Ek het 2 verse wat ek vanoggend mee wil afsluit. Romeine 5 vers 2, die B-gedeelte tot en met 6 sê, daarom is ons baie bly en opgewonde, want ons weet dat God se nuwe wêreld op ons wag. Natuurlik is dit die briewe wat Paulus skryf, en as hy aan die gemeente skryf, dan sê hy, ek wil julle bemoedig, moenie laks raak nie, moenie ophou nie, moenie opgee nie. Daar sal ons sy heerlikheid sien. Al kry ons nou baie swaar, vat dit glad nie ons blydskap weg nie. Alles behalwe, ons weet mos dat swaar kry ons vorm en ons slyp om nog meer op God te vertrou. En wanneer ons onverskrokke op God vertrou, help dit ons om 'n sterk Christelike karakter te vorm. Hierdie tydperk, hierdie fase waarin jy is, hierdie middel, waar jy net te ver beide kante toe is dalk juist die plek waar jy geslyp gaan word. En 'n sterk Christelike karakter maak dat ons deur dik en dun glo dat God se nuwe wêreld op ons wag. Dis die vooruitskouing, dis die hoop wat ons het. Wanneer ons al ons hoop op God stel, sal ons nooit teleurgesteld wees nie, want hy vul ons lewens elke dag met sy liefde. Dit doen hy deur die Heilige Gees wat by ons bly. Hy stuur vir ons iemand, hy stuur vir ons 'n trooster, hy stuur vir ons iemand wat saam met ons dit nou doen. Christus het op presies die regte tydstip vir ons gesterf. Hy het sy lewe vir ons opgeoffer toe ons nog in die sonde rondgelê het. Dis totaal ondenkbaar dat Christus bereid was om so iets vir ons te doen. Ek dink ek het die Message vertaling ook vir ons opgesit. Hy sê, by entering through faith into what God has always wanted to do for us, set us right with him, make us fit for him, we have it all together with God because of our Master Jesus. Dis nie ek wat vashou en net wys ek kan dit doen nie. Dis juis as gevolg van dit wat Jesus kom doen het met my, deur my. And that's not all. We throw open our doors to God and discover at the same moment that he has already thrown open his door to us. We find ourselves standing where we always hoped we might stand. Out in the wide open spaces of God's grace and glory. Standing tall and shouting our praise. There's more to come. We continue to shout our praise, even when we're hemmed in with troubles, because we know how troubles can develop passionate patience in us, and how that patience in turn forges the tempered steel of virtue, keeping us alert for whatever God will do next. In alert expectancy such as this, we're never left feeling shortchanged. Quite the contrary. We can't round up enough containers to hold everything God generously pours into our lives through the Holy Spirit. Ons het deursettingsvermoë. Dis wat Jesus ons kom wys het, en dis wat ons self kan ook mee besig wees. Jesus se lering oor deursettingsvermoë en volharding is diep en is veelkantig. Ons het nie genoeg containers om vol te maak, dit wat die Heilige Gees met ons wil doen en deur ons wil doen nie. Maar hy vra van ons om of weer te begin, of weer op te tel, of om dalk nie nou op te gee op hierdie oomblik waar jy is nie. Hy het nie net gesê dat ons volhard in ons gebede nie, maar ook in ons geloof, selfs wanneer ons op die rand van moedeloosheid is. Hy het geleer dat volharding nie net 'n deug is nie, maar 'n noodsaaklike eienskap wat die lewens van gelowiges in moeilike omstandighede help forge, help vorm, help versterk. Jesus het self die volharding wat nodig is, ten volle geillustreer in sy pad na die kruis. En hy het ons geroep om dieselfde koers te volg. Die laaste vers kan jy vir my opsit en daarmee sluit ek af. Hebreërs 10 wat sê, dink terug aan die mooi tye van vroeër toe God se lig vir die eerste keer in jou lewens geskyn het. Onthou hoe julle ten spyte van al die opofferings en lyding volhard het. Party van julle was blootgestel aan openbare bespotting, ander weer het hulle vereenselwig met die wat so behandel is. Julle het saam gelei met hulle wat in die gevangenis was en toe hulle julle van julle besittings beroof het, het julle dit met blymoedigheid aanvaar omdat julle geweet het dat julle beter en permanente besitting het. Dis die lewe waantoe hy ons nooi. Moenie hierdie vertroue in God deur julle vingers laat glip nie.
Dit hou vir julle groot beloning in. Wat julle nodig het, is om te volhard, sodat julle kan voortgaan om God se wil te gehoorsaam. Dan sal julle ontvang wat God beloof het, nog net soos die skrif sê, 'n baie kort tydjie, en hy wat op pad is, sal kom. Volhard. Kan ek jou vra om weer na die een langs jou toe te draai en sê, byt vas. En dan na die ander een toe draai en sê, nog net 'n kort tydjie. Ek gaan vir ons bid. Here, dankie dat U ons vanoggend net weer kom bewus maak, dat vir baie van ons is die stryd swaar, en ons bevind ons juis besig om U werk te doen, en vas te hou, en te wil glo, maar dit is net asof die stemme, en dit wat met ons gebeur, en oor ons pad kom, ons net elke keer 2 tree terug sit. Is nog 'n golf op, nog 'n golf wat inrol, en ons voel net hoe die donker water ons begin insluk, en ons het net nie meer uit onsself uit die krag om daai volgende tree, daai volgende asem te neem nie. Dankie dat hierdie rebel Jesus vir ons kom wys het hoe dit lyk, hoe dit is, hoe dit sal wees. Dankie dat ons vanoggend kan kom vasmaak aan U, aan dit wat aan die kruis gebeur het, dat dit ons roepingsintensiteit word, dat dit die hoop word, Here. Dankie dat U vir ons 'n trooster stuur, die Heilige Gees, om ons te kom herinner. En mag vanoggend weer vir baie van ons so 'n herinnering wees. Moenie ophou nie. Byt vas, volhard. Wees getrou in die klein, in gebed, in saam wees, in oomblikke soos hierdie. Dankie dat U die een is, wat dan ook vir ons die hoop bring, en hierdie koninkryk gaan laat kom. Ons sien uit na die dag, wat ons dit saam met U kan geniet. Dis ons gebed vanoggend as 'n gemeente. Amen. Amen. Ek nooi jou graag om saam te kom koffie en tee, ons spasie aan die linkerkant, en dan natuurlik ons Coffee the Bible pop-up shop aan die regterkant. As jy eerste keer hier is, kom sê hallo, kom kuier saam, en dan wil ek sommer vir ons die seën uitspreek en glo dat God ook saam met jou hier uitstap. En nou mag die genade van die Here Jesus Christus, sy liefde, sy nabyheid en sy uitnodiging om te volhard en getrou te bly, altyd met julle wees totdat hy weer kom. Amen.